is, maar ek dink dit is verskriklik belangrik dat mense verstaan dat dit volledige mense is, né? En ons moet hulle menswaardig hanteer en alles wat ons doen, moet gaan daaroor dat hulle menswaardigheid in stand gehou word. Hulle is mense en hulle menswaardigheid het hulle van God ontvang, soos wat ons almal ons in ontvang het. En daarom, as ons dienste kan lewer en dienste kan ondersteun en betrokke kan raak by dienste wat bestaan wat dit ten doel het, dan maak ons 'n reuse bydrae. So die mense van Suid-Afrika moet betrokke wees, moet persoonlik betrokke raak, finansiëel betrokke bly by hierdie instellings. Die een ding wat ons nie met mense wat gestremd is mag doen nie, is om hulle uit die gemeenskap uit te haal en te vervreem uit die gemeenskap uit. Want hulle het 'n rol in die gemeenskap en een van hulle rolle is dat hulle in die gemeenskap vir ons uitstaan as mense wat vir God spesiaal is en wat vir ons die heeltyd herinner daaraan dat wat ons het en wat ons is, dat dit genade is.